Goeiedag en baie welkom. Ek wil in so 900 woorde met jou belangrike ding kommunikeer oor mentorskap. Kom ons lees saam. Tot Timoteus 2 vers 1 en 2. Jy dan my seën wees sterk deur die genade wat in Christus Jesus is en wat jy van my gehoor het onder baie getuie is. Vertrou dit toe aan getroue manne wat bekwam sal wees om ook ander te leer wat dink jy is fout met Suid-Afrika of dan ons samelewing? Die politikus het 'n antwoord, die sosioloog het 'n antwoord. Ek wonder of ek oordryf as ek sê dat ons het eintlik 'n krisis in leierskap as gevolg van 'n krisis in manlikheid en vroulikheid. Swart leierskap in die regering, in besigheid, arbeid, dienste, vervaardiging, onderwys en media ons kan aangaang. Baie van ons en die jeug het geen hoop op 'n toekoms nie. Een groot, groot breë draer is afwesige mentorskap wat begin by afwesige vaders. Vaders wat kinders verwek en dan afwesig is of net verdwyn sonder om die kind toe te rus, dit gesonde morele beginsels, karakter bou om sodoende mense te produseer met integriteit en 'n liefde vir die waarheid. Almal moet leer dat hierdie werk die enigste manier is harde werk om vooruit te gaan en vooruitgang te waarborg. <tosses> Die kerk maak aanspraak op baie lidmate en tog is daar dikwels min sprake van diepgaande mentorskap wat wederzijds plaasvind. Paulus nou, het nie dit gepreek om mense na Christus te lei nie, maar hy aanvaar vaderskap, onder andere omdat Ananias en later Barnabas hom aanvaar het. En so aanvaar hy die jongetiemoteus. Ek glo hy wou hê Timoteus moet reg begin. Dit is 'n enorme uitdaging om 'n gemeente van oud na jong te bedien met Uh, met en met nog al 'n paar jonkels en weduwees daarby. Ek dink Paulus was tydig. Hy spreek 'n magdom van faktore aan. Paulus se storie begin op pad na Damaskus, toe hy met 'n ligomstraal word. Hy vra wat hy moet doen nadat die stem van Jesus reeds van uit die, die hemel hom gestuur het na Damaskus, toe waar sy mense Paulus verder sou hanteer. Ananias gehoorsaam aan die Here se opdrag, gaan toe na Regheidsstraat in part regtig met Paulus om sy krom teologie reg uit te trek. Dis hoe Paulus op die weg gelanseer was om te bedien en die goeie nuus te versprei. Kom ons kyk eers eens na wat Paulus aan Timoteus wou oordaa en wat Timoteus op sy beurt weer moes oordra. Hy vaat dit juis hier in 2 Timoteus 2:2. En wat jy van my gehoor het, vertel dit toe aan getroue manne wat bekwam sal wees om ook ander te leer. Verseerker sê Paulus ek belê en jou sodat jy en ander kan belê dit is altyd die patroon. Wat is die eienskappe van hierdie ontvangers van die goeie nuus? Ek lees dit weer. Vertroude toe aan bekwame mense wat getrou sal wees om ander te leë. Ek wonder of jy iets agter gekom het toe ek dit weer gelees het. Nie? Welke die eerste vereiste getrouheid omgeruil met bekwameid. Soos opteel dat jy dit nie eens gehoor het nie. Paul as leer sy student wat hy self geleer het in 1 Timoteus 1:12. En dan kom wat my krag gegee het Christus Jesus ons Here dat hy my getrou geag nie bekwam nie, getrou en in die bediening gestel het. Hy het nie bekwameheid eers gestel nie. Kyk vir jou nou 'n bekwame predikant, maar wie ontrou is aan sy roeping en jy kry 'n klomp verwaarlose skape en 'n kwynende gemeente. Of kry nou vir jou 'n bekwame verkoopsman wie ontrou is aan sy verkope en versorging van sy kliënte, dan verander wens na bankrotskap. Kry nou vir jou 'n bekwame en oulike man of 'n vrou wie ontrou is en jou paradys word spreekwoordelik die hel. Ek hoop jy snap iets hier. Sukses en voorspoed in Christendomskap in die werksplek, in die huwelik word bepaal deur getrouheid en daarna bekwameheid. Getrouheid is die sleutel en die hoeksteen van goeie karakter. Dit vra drie dinge. Getrouheid is net getrouheid as dan hom 'n een konstantheid is. Daar moet 'n redelike voorspelbaarheid in jou optrede wees. Swaterkrag is 'n voorbeeld hiervan. As jy voorbe op 1000 keer los om te val sal dit 1000 keer val. Dit is konstantheid. Nie die een dag so en die ander dag anders nie. Tendes lojaliteit. Al stap almal uit, jy bly. As jy jou ondersteuning beloof het, kan dit net met 'n wedersydse instemming verander word. Kom ons kyk na onderwerping. Om gewillig te buig en jouself oor te gee vir die saak of autoriteit, 'n beginsel of die proses. Die teenoorgestelde is voorraad of opstand wat groepe, gemeentes en regerings uitmekaar kan skeer. Bly getrou en hou vas aan jou oortuiging totdat jy van iets beter oortuig word. Jy onderwerp jouself aan dit wat jy glo, wat jy ken, praat of preek. Romeine 2 sê jy kan nie teen iets praat en dan opsetlik daarin gaan deel nie. Kyk Gogo, wat sê Lukas 16. Ek voel amper ek wil jou vat en sê sit jou oor hier. Die pad na sukses in die lewe. Hier's die resept. Suksesvolle besigheid, huwelik, kerk en organisasie, luister mooi getrouheid in die minste as jy die baas wil word, so jy werk dan van die huis af, nê? Nee? Geen toesig nie, nê? Nee? Die minutee word ure. Die slaap ondergewoon plek van kliënte werf en versorg. Ek, ek verstaan maar net. Tweedens getrouheid geld. Of kan jy maar daarmee maak wat jy wil? <coughs> het COVID jou vry moedigheid en vrygewigheid versmoor en jou geld, bly jy by jou eie begroting. Ek kan aanhou vra vra. Derdens getrou in anderse goed jy die greinder wat jy leer die huis wat jy hier die besigheid se baat is of iemand anders se bediening dit is wat Paulus leer en deur Timoteus ontvang is Timoteus se sukses het aan Paulus groot vreugde verskaf getrouheid bewerk bekwaamheid die eerste woorde waarmee jy in die hemel gegoed gaan word is mooi so getroue dienskneg nie bekwaame dienskneg nie kom uit en geniet die hemel Saam met ons. Kom ons bid saam. Ons kan vir niks anders bid nie heede dat ons in mentorskap en in hierdie lewe sal leer dat die lewe ons sal leer om te begin by getrouheid. Ons lewe se sukses, vrolikheid en voorspoed hang af of ons dit leer of nie. Help ons Heilige Gees in Jesus naam. Amen.